Hallo, baie dankie dat jy ingeskakel het. Jy is regtig baie hartlik welkom. Ek hoop ons saam wees gaan ook vir jou tot seën wees. Vriende, kom ons steek 'n kers aan. En nie meer wil ons iets sê. Ons wil sê ons wil onthou en ons wil dink aan mense wat siek is. Veral wil ons dink aan mense wat COVID-19 positief getoets is en ernstig siek geraak het en dalk ook in die hospitaal geland het. Ons wil ook bid vir die mediese personeel, dis nou die verpleegsters, die dokters, die ambulansmense, die paramedici, die trauma mense, dat die Here ook mooi na hulle sal kyk. Maar ek dink ook ons het 'n behoefte om te bid vir almal wat help om ons lewe veiliger te maak. Ag vir die kom ons raak gou 'n paar oomblikke stil en dan dra ons mense die situasie aan die Here op. Kom ons bid gou weer saam, dan stil gebed. Amen. Vriende, ek lees in Psalm 18 vers 27. U Here, laat my lamp helder skyn. My God gee lig as dit donker is om my. Met u hulp loop ek 'n oormag storm. Met my God by my is geen stadsmuur vir my te hoog nie. Wat God doen, is volmaak. Wat die Here sê, suiwer. Elkeen wat by hom skuilings soek, beskerm my. Waarlik, wie anders is die Here se God? Ja, wie anders as ons God is 'n rots. Liewe medegelowige, genade en vrede vir jou van God ons Vader. Genade en vrede vir jou van Jesus Christus ons verlosser. Genade en vrede vir jou van die Heilige Gees wat kragtig in jou en in my werk. Vriende, jy sal onthou verlede week het ons met mekaar 'n paar gedagtes gewissel oor Josua 3. En jy sal onthou, soos dit nou wil saamvat, die boodskap wil saamvat, kan ons dit seker saamvat met die ouwe Halleluja liedjie se woorde, waar hy lei, dan sal ek meegaan, gaan ek met hom, tot die eind. Nou vandag wil ons 'n eentjie verder gaan, ons in Josua, ons gaan een paar verse lees uit Josua 4, 5 en dan ook in Josua 6. En ons thema vir vandag is, moenie moed opgee nie. Nou wil ek 'n voorbeeld noem. Weet nie van jou nie. Maar ek het 'n klompie sleutels hierso en baie dikwels is dit by my so dat eers die laaste sleutel wat ek probeer die slot oopsluit. Dalk is dit by jou ook so. Moenie moed opgee nie. Dis ons tema. En vriende, kom ek lees. Ons gaan lees uit Josua uit. Ons gaan lees uit Josua 4 daarvan af vers 19 tot 24. Die volk het op die 10de dag van die eerste maand uit die Jordaan gekom en kamp opgeslaan in Gilgal, oos van Jericho. Josua het die 12 klippe wat hulle uit die Jordaan saamgebring het in Gilgal opgestapel en vir die Israeliete gesê: as julle kinders eendag julle paas vra, wat beteken hierdie klippe? Moet julle die kinders inlig en sê: Israel het op droë grond deur hierdie Jordaan rivier gegaan. Die Here julle God, die Jordaanse water voor julle laat opdroog, sodat julle kon deurgaan, net soos hy met die Rietsee gemaak het, toe hy dit voor ons laat opdroog het, sodat ons kon deurgaan. Hy het dit gedoen, sodat al die volke van die aarde kan besef, dat die mag van die Here groot is, en sodat julle die Here julle God altyd sal dien. En dan kom ons by hoofstuk 5, wat vertel van die besnijdenis daar by Gilgal, dit is hier van vers 2 af, ons gaan dit nie lees nie, maar dan kom ek by vers 10, wat handel dan oor die paasfeest, dit is nog steeds daar by Gilgal. Terwyl die Israeliete nog in Gilgal in die kamp was, het hulle die paasfeest daar in die Jordaanvlakte gevier, op die 14e van die maand in die aand. Die oggend na paasfeest, precies op die dag, het hulle ongesuurde brood en gebraaide koring van die opbrengs van die land geëet. Daardie oggend, toe hulle van die opbrengs van die land eet, en die manne weggebly, daar was nie meer manne vir die Israeliete nie. Hulle het daardie jaar van die land Kanaan se eie oes geëet. Dit is nogal baie wonderlik. Die Here het in die woestyn vir hulle gesorg met manne, en nou is hulle in die nuwe land,
dat hulle meer manne nodig nie, want hierdie land is vrugbaar, hulle gaan hard werk, en die Here gaan vir hulle oes gee. En dan lees ek, in hoofstuk 6, dan lees ek van vers 1, dis nou die inname van Jericho. Jericho was gesluit, en verskans teen die Israelite. Niemand het uitgegaan of ingekom nie. Die Here het vir Josua gesê, ek gaan Jericho, sy koning en sy soldate, nou in jou mag oorgee. Julle moet om die stad loop, al die manne onder wapen, moet eenmaal om die stad gaan, en dit moet julle 6 dae lang doen. 7 priesters moet elkeen een ramshoring voor die ark uitdra. Nou die interessantheid is, elke dag het hulle dan so rondom die stad geloop, en die soldate was stil. Nou die 7de dag, moes hulle 7 maal om die stad loop. Dan moes die priesters die ramshorings blaas. En sodra die ramshorings blaas, en julle dit hoor, met al die manskappe, die aanvalskreet hard uitskreeu. Die muur van die stad sal in mekaar stort, en die manskappe kan oorklim, elkeen reguit vorentoe. Hulle ken die mosie verhaal, hulle het 6 dae, elke dag rondom die stad geloop, die 7de dag het hulle 7 keer daar rond geloop, en toe blaas die ramshoorn en skree, die muur val plat, en daarvan lees ons dan in vers 20, toe skreeu die manskappe, en die ramshoorn blaas, net toe die manskappe die ramshoorn hoor, het hulle die aanvalskreet hard uitgeskreeu, toe staan die mure in mekaar, en die manskappe gaan oor, die stad in, hulle die stad ingeneem. Dus lees nu tot sover in die Heerse woord. En mense kon sê, uiteindelik, na soveel jare van zwaar kry, van sikkel in die woestijn, is hulle uiteindelik in die beloofde land. Niet die mense hulle sikkel nie kon kwalik neem, as hulle so gesê het, ons glo het, dinge gaan nou anders wees. Ons het so uitgesien, jare daar uitgesien, om hier te wees, dit is een nieuwe begin. Maar dan die teleerstelling, Jericho, sy mure, reg voor hulle. Dit is asof die Israeliete hulle vastgeloop het, teen die muur. Een 21 meter hoë muur. En verskoon my as ek het so uitdruk, hierdie muur was huge, was verskriklik groot, hierdie probleem was groot, en het het gelyk asof het onmoontlik is om dit te oorkom, om dit te oorwin. Vat nou Here, nou wil ek jy moet asseblief baie mooi oplet, wat het ons gehoor, wat het ons gelees, wat gebeur in die gedeelte? Vriende, daar is 4 dinge wat gebeur voordat hulle rondom die muur begin loop. En ek dink dit is baie belangrik, ook vir die dag waarin ons, of die situasie waarin ons vandag leef. Die eerste ding wat ons gelees het, toe hulle deur die rivier getrek het, het hulle, Josua, die klippe wat, die 12 klippe, op mekaar gestapel. Hoe kom het dit gedoen? Wat was die betekenis daarvan? Hy het gedoen sodat dit herinneringsteken kan wees van Godse groot dade. As ek het sommer net praktisch moet sê uit my eie lewe, voor ons gemeente hier by die kerk staan 'n kruis. Daar die kruis het ons gebruik by ons passiespel, van ons gemeente het lede was deel daarvan. En vriende, ons het in die passiespel ons beleef hoe die Here sorg en hoe die Here seën. Vir my is dit 'n herinneringsteken. Elke keer as ek daai kruis sien, dan herinner dit my aan die groot dinge wat die Here gedoen het en ek was deel daarvan. Ons sit die klippe neer. Hoekom is dit belangrik? Vriende, is belangrik want ons vergeet so maklik. As jy die Bybel lees, dan kom jy agter die volk het 'n geskiedenis van vergeet. En daarom het die klippe vir ons sê, onthou, maar nie net onthou nie, vertel het ook. Vertel het ook vir jou kinders, sodat hulle ook kan weet van die groot dade wat die Here gedoen het. Soos die eerste ding wat gebeur, die voorafding, voordat hulle deur
Jericho op by Jericho se mure gekom het. Die tweede ding wat ons lees is dat Josia baie vreemde ding doen. Pleks daarvan om die soldate by mekaar te kry en sê, kom ons oefen gou, kom ons kry 'n strategie reg. Ons beplanning reg. Wat doen hulle? Die hele volk wat in die woestyn was, word besny. Hoekom is dit belangrik? Met vriende, hierdie besnijnis het iets gesê van wie hulle is. Hulle het hulle besny, omdat hulle in God glo. Dis hulle identiteit. En het hulle ook deel gemaak van God se volk. Dit is die tweede ding. Die derde ding is dat hulle die pas gevier. Daar in die vlakte van Jericho vier die volk die pas gaan. Eindelijk so mens kon sê dat die volk saam met Josia besig is om belydenis van geloof af te lê. Hulle sê vir mekaar deur die Pasga te vier, dit is waarin ons glo. Die vierde ding waarop ek vir jou wil wys is die posisie van die ark. Jy sal onthou van verlede week, het ons vir mekaar gesê die ark was 'n simbool van die teenwoordigheid van God. So hierdie vier dinge wil ek amper sê, was soos petrol. Soos petrol vir ons motor. Jy weet ons motor het petrol nodig om te kan beweeg. Dit was vir hulle nodig vir die reis, vir die uitdaging wat vir hulle voorlê. Hulle moes onthou. Ons onthou wie is God. Hulle moet sy groot daarom onthou. Hulle moes onthou wie is hulle. Hulle is die Here se volk. Hulle belydenis van geloof afgelê, gesê ek glo in hierdie God. En dan die ark vir hulle gesê, ek weet. En vriende, dit is verskriklik belangrik. Ons weet, hulle weet, God is by hulle. Dit was die vooraf dinge wat nodig is. En nou is hulle voor 'n reuse muur, 'n reuse probleem. Wat nou hier? Het sien, hulle kan nie hierdie muur of hierdie probleem ignoreer nie. Ja, liewe vriend, jy onthou mos. Ja, onthou jy hoe dit gebeur dat die mure van Jericho geval het? Ons kry die antwoord in Hebreërs 11 vers 30. Daar staan, omdat die Israeliete geglo het, het die mure van Jericho geval. Nadat hulle 7 dae daaromheen getrek het. Wat staan uit? Omdat hulle geglo het. Nou onthou jy mos uit kerkgesaasie daaruit. Geloof is kennis en vertroue. Weet wat God gedoen het en wie God is. Ons het vertroue. Nou vertroue beteken nie passief sit en wag vir uitkoms nie. Sê gou vir my, ek wil vir jou 2 vrae vra. Die eerste vraag wat ek wil vra is, wanneer het die muur geval? Jy sê vir my sê, nadat hulle gedoen het, nadat hulle geskree het, nadat hulle gehoorsaam was. En wat die Here vra, al sou dit ook vir hulle vreemd voel, het hulle gedoen. En laat so ander mense, wat ook al sê, hoe kan dit werk? Of ons kan dit nie op hierdie manier doen nie? Selfs as hulle self baie vraag, het hulle gedoen wat die Here vra, gehoorsaam. Dis wanneer die muur geval het, wanneer hulle gedoen het. Wie het die muur laat val? Was dit die geskreeu van die manskappe? Natuurlik nie. Dit was die Here wat die muur laat val het. En vriende, dit is hoe dit werk. Vriende, ek glo in God. Ek doen wat hy sê. Want dit is die Here wat dit doen. Wat is nog iets? Vriende, en ek dink dit is absoluut belangrik, lewensbelangrik.
Moenie moed opgee nie. Soms gebeur dinge nie dadelik nie. Die mure van Jericho het eers die 7de dag geval en dit dat hulle 7 keer om die stad geloop het. Die mure val. Dit wat onmoontlik gelyk het, laat God gebeur. En hiermee wou die Here vir die volk leer iets vir die toekoms. Die Here wil vir hulle leer, dieselfde God van die verlede is die God van vandag en is die God van môre. Hoe jy onthou mos die 4 dinge wat hulle nodig gehad het vooraf. Is die klippe, onthou wie God is. Is die besnijnis, onthou wie jy is. Dit was die Pascha. Glo in die God wat wonderlike dinge doen. En onthou, weet, hy is by ons. En dan, wag geduldig en doen wat die Here vra. En nou ek en jy, vriende, niemand sal ons kwalik neem as ons na 2020 gehoop het, dinge kan anders wees nie. Maar nou die teleurstelling, COVID-19 is nog met ons. En het voel vir ons asof het selfs nog erger is. En soos ek met die mense praat, kom ek achter dat die meeste mense ken mense wat COVID-19 getoets is. Party is in die hospitaal, party herstel by die huis. Dalk het jy self COVID-19 opgedoen. Ons weet van mense, en uit ons eie gemeente is daar reeds een hele klompie mense oorlede aan COVID-19. Dit het beslisse invloed op ons lewe, hoe ons dink, hoe ons met mense werk. En baie keer het dit ook iets met ons kop te maak. Ek hoor mense praat daarvan dat hulle maar baie angstig is. Dalk voel jy, jy het jou ook vasgeloop teen die muur. Dit lyk vir jou dalk asof het onmoontlik is om ook hierdeur te kom. Soms lyk dinge moeilik. Soms vra mens, wat gaan vir my word? Kan dinge verander? Mens kan by punt kom wat ek voel, maar ek wil moed opgee. Asseblief moenie dit doen nie. Dit lyk vir my Josia. Dit lyk vir my die woord van die Here wat vir ons sê, onthou wie God is, onthou wie jy is. Weet dat God elke oomblik saam met jou is. Doen wat hy vra, wees gehoorsaam, wees geduldig, vertrou die Here. Kan jy dit doen? Ek hoop jy gaan dit doen. Moenie moed opgee nie. Vriende, die Here is by jou. En as jy dalk by die punt is wat jy voel, ek wil moed opgee, onthou daar is mense. Mense wat ook kan help. Moenie stil bly nie. Amen. Ek geef jou kans geef om so met die Here te praat wat daar in jou hart is. Amen. Vriende, jy sal onthou, oujaarsaand, het ons gelees uit Numeri uit, waar het gehandel het om die seën van die Here. Daarom wil ek ook weer eens hierdie seën van die Here vir jou gee. En dan gaan leef jy in vertroue dat hierdie omgee God elke dag met jou is. Die Here sal jou seën beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou vrede gee. Amen.